Dit is great om sy teenwoordigheid te wees en om te ervaar. Nou, as jy vanoggend dit dalk vreemd gevind het, in hierdie blok was daar 'n soort van 'n lof gesing tot die Here, toe ek het U lief, o Heer, gesing het. En jy kan gerus gaan kyk in 1 Korintiërs 13, 1 Korintiërs 12, sorry, 1 Korintiërs 13 is die hoofstuk oor die liefde, 1 Korintiërs 14. Dan sê die woord vir ons, wanneer ons as gelowiges by mekaar kom, kom die een met 'n lied, die ander een kom met 'n taal, en 'n uitleg van taal, en sy het geuiter Yeshua. Yeshua is maar net die Hebreeuse woord vir Jesus. Jy kry dit in Grieks ook, Isios. Daar is baie scholars wat sê, die Grieks is verkeerd, maar Isios staan vir Jesus Christus, die gesalfde een van God. Yeshua beteken maar dieselfde, is maar net die Hebreeuse gebruik van die naam van Jesus. Amen. Nou, ek wil vanoggend met jou gesels oor ons rooi letter uitdaging, maar ons is spesifiek besig in hierdie kwartaal om te wees in God se teenwoordigheid. En dan een van die topics wat ons oor gesels is gebede, om te bid, hou aan om te bid. Nou, vanoggend wil ek met jou praat oor gevaarlike gebede. En my subtitel is, Maak ons dapper. Nou, dalk het jy al hierdie grapje gehoor, maar ek gaan hom maar net weer vertel terwille van my tema. Twee boemelaars, Piet en Jan, staan by mekaar en die twee manne is verskriklik honger. En hulle besluit toe, terwyl hulle daar by mekaar is, hulle sê maar, sê Jan en Piet vir mekaar, maar luister, kom ons bid oor hierdie saak en ons vra die Here, weet, ons gaan uit mekaar uit en ons vra die Here, ons gaan bid vir kos. En nou Jan en Piet is uit mekaar uit, maar het, nou voor hulle uit mekaar uit is, het hulle gesê, na Eve, dan kom ons weer terug na hierdie punt toe, ons kry mekaar hierso, en dan kyk ons wat die Here vir ons gedoen het. En nou Jan en Piet is uit mekaar uit, en na Eve kom hulle terug, en nou, Jan sien Piet is besig om 'n vet hoender gaar te maak op 'n vuur. En Jan vra vir Piet, hoe het jy dit reg gekry? Wat het jy gedoen? Ek het niks reg gekry nie. En nou Piet sê vir Jan, maar hoe het jy gebid? Hy sê nie, ek het hier weggestap en ek het sê, Here, gee vir my 'n hoender. Piet sê vir hom, Jan, dis presies waar jy verkeerd gebid het. Ek het gevra, Here, wys vir my 'n hoender. Wie glo in die krag van gebed? Kan ek gou die hande sien? Tel het hoog op. Julle daar by die satelliete, wie glo in die krag van gebed? So hier is die hele paar van ons wat glo in die krag van gebed. En ek dink, as jy jou hand vanoggend opgesteek het, ek is ook daar. Daar's baie keer wat ek voel, ek wil die Here meer in geloof glo as ek bid. Ek bid baie keer en dan vra ek die Here iets en dan stap ek weg en dan dink ek, joh, gaan die Here dit nou werklik waar doen? Het jy dit ook al ervaar? Of jy ervaar, jy wil bietjie meer tyd in gebed spandeer in sy teenwoordigheid, maar dis maar gesukkel. Dis nie altyd maklik nie. Nou weet ek, daar's ook mense wat vanoggend hier sit met die gawe van gebed, en vir jou kom het baie makliker om vir ure aan mekaar te bid. Ek het nie die gawe van gebed ontvang nie, so vir my is dit uitdaging net om 'n halfuur lang te bid. Ek is die pastoor, maar ek glo jy kan met my vanoggend identifiseer dat dit baie keer vir jou ook moeilik is om vir 'n halfuur aan een te bid. Maar ons het die vrymoedigheid. Ons het die vrymoedigheid om in God se teenwoordigheid te kan kom en te kan wees en voor hom te kan staan. Maar ek weet nie of julle al ervaar het, julle wat nou julle hande opgesteek het, ek het ook my hand opgesteek om te sê die krag van gebed is groot en ons nodig om te bid. Maar dalk was jy ook al daar by daai plek waar jy saam met iemand gestaan en bid het. Weet nie, dalk het jy dit al ervaar. Ek het al langs mense gestaan en bid, dan hoor ek hoe bid hierdie ou en hoe haal hy die skrifgedeeltes aan en hoe bid hy, en dan sê ek vir myself, wow, as ek al wegstap, die Here kan nie my gebed beantwoord nie, want hierdie ou wat nou hier gebid het langs my, is eintlik die een wat sy gebede beantwoord moet word. Wie dit al ervaar? Kom nou nie, skaam, wees nie, steek maar die hand op. So jy's daar, jy stap weg en het is asof ons as mens, ons as kinders van God, wat die verantwoordelikheid het om te kan bid, of om te bid,
Ten spyte daarvan of jy nou die gawe ontvang het of nie, is dit ons verantwoordelikheid om te bid, maar dit is asof ons vir onsself 'n puntestelsel in plek sit. Weet, ons geef onsself punte. Ek staan langs hierdie ou, en hierdie ou bid, en hy sê, Here, Psalm 91 sê, U gee U engele aangaan, ons bevel om 'n laar te trek rondom ons, en Here, ek dank U vir die liefde, dat die liefde so groot was. Johannes 3 vers 16 sê, want so lief het God die wêreld gehad, dat hy sy enige gebore seun gegee het, so dat elkeen wat in hom glo nie verlore mag gaan nie, maar die ewige lewe kan hê, en dan sal jy, dan is jy so daai kom ek jou jaw val so, gung, en jy dink by jouself, ek kan nie so bid nie. En jy gee vir hierdie ou punte en jy stap daar weg en jy voel, ek het nie gebid soos wat hierdie ou gebid het. Of iemand bid en hy bid met gesag en hy bind die duivel en hy bind sy magte en elke kennis wat teen die God, teen Godse kennis opgestel is, breek ons af in die naam van Jesus en hierdie ou is passievol wanneer hy bid en jy dink by jouself, ek kan nie so bid nie. Of Colette sê vir ons wat die bidder is in ons gemeente. Ouers, ek het 'n oproep wat ek wil maak. Ek wil vra dat ons allemaal by mekaar sal kom en dat ons vir 'n half uur lang of 'n uur lang sal saam bid. En dan kom jy hierso of jy sê vir jouself eintlik vooraf, ek gaan nie kom nie, want ek gaan vir 5 minute bid en vir die rest van die tyd gaan ek vervelig hier sit en ek gaan nie weet wat om met myself te doen nie. Het jy dit al ervaar? Het jy dit al beleef? En die vraag wat ek vanoggend wil vra is, dalk, net dalk, is het omdat ons te veilig bid. Dalk is het net omdat ons te veilig bid, want kom ek geef julle 'n bietjie 'n voorbeeld. Ons as gesin kom elke oggend by mekaar voor ons skool, voor die kinders skool toe gaan, voor Anania werk toe gaan en ons werk toe gaan, dan staan ons saam as gesin en ons bid saam. En ons gebed in die oggend is, gaan soos volg. Weet, ons sal saam staan, partykeer, ek meeste van die kere bid ek, maar partykeer vra ek vir Marike om te bid, of ek vra vir Anania om te bid, of ek vra vir Regem om te bid. En dan bid ek, sê, Here, dankie vir hierdie dag, dankie dat dit ons nuwe dag kan ingaan, dankie vir die genade, dankie vir die liefde, dankie vir die sonskyn daar buite. Dankie Here dat U ons deur die aand beskerm het. Dankie dat U engele laar getrek het rondom ons huis en dat ons veilig opgestaan het en dat ek wil vra dat U hierdie dag met ons sal gaan. En dan vra ek Here, partykeer bid ek selfs die onsse Vader en ek sê ons Vader wat in die hemel is, laat U naam geheilig word, laat U koninkryk kom, laat U wil geskied en dan amen. Kom ons in die middag by mekaar, ons sit om die tafel en ons bid vir die kos, dan vat ons hande, dan sê ons dankie Here vir die kos, vir die wat het voorbereid en Adelientjie is eintlik die een wat het altyd voorbereid en ons seën haar hande en dan eet ons lekker saam. Veilige gebed. Of in die aand, voor ons gaan slaap, kom ons weer as gesin by mekaar en ons bid saam, maar die heel tyd is die trant van ons gebed, en selfs wanneer ons individueel bid, ek kan net vir myself praat, ek kan nie vir my ryke praat nie, ek kan nie vir my kinders praat nie, maar oor die algemeen is ons gebede veilige gebede. Want daar is gevaarlike gebede in die woord van God, soos David wat kom en sê, Here, deursoek my binneste. Kom kyk, is daar iets wat skeiding maak tussen my en u, en as daar iets is in my binneste, kom verwyder dit. Nou kom ons bring dit in vandag se moderne lewe. Dalk is dit vir jou koffie, wat daardie ding is, wat jy te veel drink, en jy spandeer die tyd in God se teenwoordigheid nie. Miskien is dit dalk TV kyk, miskien is dit dalk Netflix, dalk is dit die DSTV, dalk is dit jou meisie, dalk is dit jou ou, dalk is dit wat ook al mag dit wees, wat vir jou ding is in jou lewe, dalk is dit mammon, geld, wat jou weerhou om werklik waar in God se teenwoordigheid te kom. Maar jy sien, ons is te bang om te bid en te sê, Here, kom en maak my skoon, kom deursoek my wese. Of 'n ander gevaarlike gebed wat gebid is in die Ou Testament, en selfs in die Nuwe Testament, is, Here, kom breek my. Wie van ons bid dit elke dag? Wie van ons kom vra dat die Here ons sal breek? Maar die sien, is nie altyd lekker as hy ons breek nie, dis nie altyd lekker wanneer hy wegslaan in ons lewens wat nie daar moet wees nie, dis baie kreina, of ons sê, Here, kom en stuur vir my, want die sien, Jesus staan voor die skare en hy sê, die oes is ryp, maar die arbeiders is min. So hoeveel van ons is bereid
en my insluitend, want die Here praat met my ook, is bereid om 'n gevaarlike gebed te bid. Nou vanoggend wil ek graag met jou gesels oor 'n gevaarlike gebed wat in Handelinge 4, die hoofstuk 4 en hoofstuk 5 voorkom. Nou net 'n bietjie agtergrond te gee, in Handelinge 4 is Petrus en Johannes besig om die woord van God in geloof, en ek gaan weer die woord gebruik, in vrymoedigheid, was hulle besig om die evangelie te verkondig. Nou, 'n ander woord vir vrymoedigheid is soos om dapper te wees, of dapperheid. So hulle was dapper besig om God se woord te verkondig, en terwyl hulle besig is daan, in Handelinge 4, kom daar 'n man wat vir 40 jaar verlam was in sy bene. 40 jaar. En Johannes en Petrus bid vir hierdie ou, en hierdie ou staan op en hy begin te loop. Daar vind 'n wonderwerk plaas. Nou hier is die probleem, terwyl hulle die evangelie verkondig, en terwyl hulle besig is om in vrymoedigheid, in dapperheid, jy sien hulle het mos nou weggekruip, hulle was bang dat hulle ook gekruisig sou word, en toe is hulle gevul met die Heilige Gees, en toe is hulle uit in die strate, en toe begin hulle met vrymoedigheid, met dapperheid die evangelie te verkondig, en hier, terwyl hulle die evangelie verkondig, word 'n man gesond in die teenwoordigheid van die fariseers, die sadiseers, en hoor hierdie ou, ek weet nie wat sy ou hy was nie, maar die kaptein van die tempel, word hierdie ou gesond. In aanskoue van wat hulle sien gebeur, bestempel hulle dit toe as sy okkulte. Hulle arresteer vir Johannes en vir Petrus, gooi hulle in die tronk, en die volgende dag is hulle op verhoor. En terwyl hulle op verhoor is, en terwyl hulle daar sit, vra die Sanhedrin, dis nou die fariseers en die sadiseers wat 'n raad saam vorm, vra die Sanhedrin vir hulle, in wie se gesag het julle hierdie wonderwerk gedoen? En in wie se naam verkondig julle die evangelie? Dis nou wat hulle vra in Handelinge 4. En Petrus kom en hy antwoord, die Engelse woord is in boldness, in dapperheid, in vrymoedigheid, antwoord hy die Sanhedrin, Handelinge 4 vers 10. Ek weet nie of jy lekker kan sien op die TV nie, is eintlik maar meer vir die ouens by die satelliete. Maar kom ek lees dit vir julle. Wat het Petrus geantwoord? Hy sê, laat het bekend wees aan julle allemaal en aan die hele volk van Israel, dat deur die naam van Jesus Christus, Yeshua, Isios, Jesus Christus, die gesalfde een, die Nasareener, wat julle gekruisig het, wat God uit die dode opgewek het, dat deur hom het hierdie man gesond voor julle staan, dat hy voor julle staan gesond. So Petrus kom met waagmoed, met dapperheid, sal julle sê, hy het guts gehad? Op grond van wat? Frikkie sal het kan antwoord, miskien dalk, of van die ouwens wat bykie exegese doen rondom die woord. Kom, ek geef jou agtergrond. Die Sanhedrin, die Sadiseers en die Sadiseers het glad nie geglo in opstanding nie. Dit was vir hulle soos een taboe, dit is iets wat hulle verkondig het in hulle godsdienst, dat as jy dood is, jy dood. Hulle het gewag vir die Messias was reg voor hulle oog gewees, maar hulle het nie achtergekom dat dit Jesus Christus die Seun van God was nie. So dit was dapper in die sin van, dat Petrus opstaan en vir die Sadiseers sê, luister ouwens, julle wat Jesus gekruisig het, hy is nie dood nie, hy het opgestaan en hy leef. Dis as te ware of Petrus hulle uitkogel. Dis as te ware of Petrus hulle sê, come on, let's do war. Ek is reg vir julle. Hy verklaar as te ware oorlog teen die fariseers en die sadiseers. Hy sê, julle wat Jesus doodgemaak het, ons Vader, die Heilige Gees, het hom uit die dode opgewek. En toe hulle hierdie blatante waagmoed, dapperheid, wys vir die Sanhedrin, kom hulle en hulle antwoord soos volg in Handelinge 4 vers 13. Ja, 4 vers 13, kom hulle en om, nee, ek is nou op die verkeerde plek, vers 13, en toe hulle die vrymoedigheid van Petrus en Johannes sien, en verstaan dat hulle ongeleerde, weet nie of dit in jou vertaling so staan nie, en eenvoudige manne was,
was hulle verwonderd en het hulle as metgeselle van Jesus erken. Nou kom ons stop net gauw daarso. Want die sien, hier is die probleem. Ek het jou nou gevra, wie van julle bid saam met ons? Of wie hou van bid? Of wie glo in die kracht van gebed? Almal se hand het opgegaan. So ek neem aan dat ons allemaal wat vanochtend hier sit, allemaal wat ingeskakel is, ons bid, want ons glo in die kracht van gebed. Amen. Maar ons dink baie keer, ons is te eenvoudig. Ons is nie waardig om voor God se teenwoordigheid in te kom nie, of ons is nie waardig om voor iemand te bid nie, want my gebedstaal wat ek gebruik, die manier hoe ek bid, die woorde wat ek gebruik, is dalk nie korrek nie, my sinsnedes is nie korrek nie, so ek is eerder maar skaam, ek bly maar eerder stil, en ek bid nie voor ander mense, of ek bid glad nie, of ek gaan baie keer, en ek doen net sulke skietgebedjies, want ek weet nie of ek waardig is nie, maar hier kom hierdie ouens, en hulle noem hierdie ouens ongeleerde en eenvoudige manne. Nou as jy nou gaan kyk in die oorspronklike Grieks, my vrou, luister mooi, die woord wat vloekwoord is in ons huis, hulle het eintlik vir hulle gesê, hulle is stupid, hulle is idiote. En hoeveel van ons voel baie keer ons is idioties, of ons is stupid, ons kan nie in God se teenwoordigheid kom en bid, of ons kan nie in iemand anders se teenwoordigheid kom bid nie. Hulle noem hulle ongeleerde manne, so wat wil ek vir jou sê, dat die Heer het gegaan en het eenvoudige stupid idioote gevat, en hulle geleer, en saam met hulle pad gestap, en het hulle geleer om te weet wat het is, wanneer hulle geval is met die Heilige Gees, om met waagmoed, met vrymoedigheid, met dapperheid te bid. So ek gee nie om wat is jou agtergrond nie. Ek gee nie om of jy graad 1, 2 keer gepluk het nie. Ek gee nie om of jy net deurgeskier het in die skool nie. In God se oë is niemand van ons ongeletterd nie. In God se oë daar by die satelliete, is amper soos wat laas Sondag gesê is, wat is jou naam? God het jou naam kom verander. Jy is nie 'n idioot nie, jy is nie stupid nie, jy is nie ongeletterd nie. Hierdie manne kom en hulle staan op en hulle sê, ons sal in die krag van die Heilige Gees, sal ons die evangelie verkondig. Maar jy sien, hier sit hulle met die probleem. Handelinge 4 vers 17 of eindelijk vers 14, ek het daar een foutie, vanaf vers 14 tot 20, hoor met wat se probleem sit hierdie raad, hulle kom, en omdat hulle die man wat genees was, by hulle sien staan, kon hulle niks daarteen sê nie, hulle het hulle toe gelas om buitenkant die raad te gaan, en met mekaar beraadslag en gesê, wat moet ons met hierdie manne doen, want dat daar 'n kenlike teken deur hulle plaasgevind het, is duidelik vir al die inwoners van Jerusalem, ons kan dit nie ontken nie. Maar dat het nie nog meer onder die volk versprei word nie, laat ons hulle dreig om nie meer in hierdie naam met die enige mens te spreek nie. Vers 18. En hulle het hulle geroep en hulle bevel gegee om in die geheel nie in die naam van Jesus te spreek of te leer nie. Nou hoor wat sê Petrus vir hulle, vers 19. Toe antwoord Petrus en Johannes en sê vir hulle, of dit reg is voor God om julle meer gehoorsaam te wees as God, moet julle self beslis. Want vir ons is dit onmoontlik om nie te spreek oor wat ons gesien en gehoor het nie. Waagmoed, vrymoedigheid, wat hier na vore kom, en hierdie twee manne, wat volgens hulle ongeletterd is, volgens hulle hierdie hoed is, kom hulle en hulle sê, ons sal nie stil bly nie. En of jy dit nou wil weet, of jy dit nie wil weet nie, ons lewe in 'n samelewing, wat al hoe meer begin druk plaas op ons, dat ons nie by die werksplek mag praat oor Jesus nie, dat ons nie in die openbaar mag praat oor Jesus nie, ons mag nie meer sê, gij is verkeerd, nie. Ons mag nie sê dat sonde is verkeerd nie. Ons moet stil bly, maar dis daar waar die dapperheid, die vrymoedigheid kom, en waar ek en jy moet opstaan in die krag van die Heilige Gees, en die regte goed begin met bid. Hulle sê, ons gaan vir julle slaan, ons gaan vir julle roer, ons gaan julle met die kats by mekaar maak. As julle weer die naam van Jesus verkondig.
Toe kom die disciples, hulle is weg daar, Johannes en Petrus weg daar, kom saam met die ander disciples by mekaar, en hiervan vers 24 begin hulle te bid. Hulle begin saam te bid. Die woord sê hulle was indragtig saam in gebed. Maar hoor wat se gevaarlike gebed bid Petrus in vers 29. En nou, Here, let op hulle dreigemente en gee aan u diensknegte om met alle vrymoedigheid u woord te spreek. Kom ons gaan 'n bietjie meer in vandag se taal. Hy sê eintlik daar, gee aan die diensknegte om met alle dapperheid u woord te spreek. Hierdie manne was aan die brand. En as ek en jy vandag self na onsself moet kyk, en ek sluit my weer eens hierby in, as ek moet kyk en as jy moet kyk, wat gee mense jou, wat as hulle as ons dit uit 10 uit moet laat tel, wat se nommertjie op 10 kry jy vir waagmoed, vir dapperheid, vir vrymoedigheid, byvoorbeeld vir die jong mense in die skool? Wat sê die ander kinders van jou in die skool? As jy in 'n gewone werksplek is, wat sê die mense by jou werksplek? Wat sê nommertjie kan hulle vir jou gee rondom jou dapperheid? Vir ons wat nou hier by die kerk is en die heel dag bid, en ons sit in ons het so klein telefoonhokkies daar agter. Ons sit so in hulle. En dan bid ons die heel tyd. Dan tel ons die foon op. Ons skreeu. Jy, hoe kan ons jou help? Wat van ons, wat hier by die kerk besig is, en baie keer uitgaan, en buitenkant betrokke is, in die gemeenskap, wat se nommer uit 10 uit, gee die mense ons, as kinders van die Here? Nou ek wil hierso, een stelling maak, en ek maak die stelling vir myself ook. Ek dink as dit kom in termen van dapperheid, en vrymoedigheid, het ons dalk nie genoeg, wat hier in die Bybel beskryf word nie. Jy sien, want vrymoedigheid of dapperheid is nie 'n persoonlikheidseienskap nie. Dit kom nie natuurlik nie. Dit word aangeleer. So ek en jy kom wanneer ons kom in gebed. En daar's iets spesifieks wat moet gebeur, wat ek vanoggend vir jou wil verduidelik. En dit staan in Handelinge 4 vers 30, toe die disciples hier eendragtig by mekaar was, vers 29, bid Petrus hierdie gevaarlike gebed. En kyk wat gebeur in vers 30, deurdat u u hand uitstrek tot genesing, en tekens en wonders deur die naam van die heilige kind Jesus plaasvind, vers 31. En toe hulle gebid het, is die plek geskud waar hulle saam was, en hulle is allemaal vervul met die heilige gees, en die woord van God met dapperheid, met vrymoedigheid, met waagmoed, het hulle dit gespreek. Hier's die sleutel. Vir my en vir jou. Vrymoedigheid kom nie natuurlik nie. Dit kom wanneer ons in gebed eendragtig voor die Here staan. En terwyl ons bid, en luister mooi, dis Handelinge 4, dis nou al paar maande verder van Handelinge 2 af. Handelinge 2, wat het daar gebeur? Die uitstorting van die Heilige Gees het plaasgevind. Die woord sê, tonge van vuur het op elkeen van hulle gaan sit, en hulle was vervul met die Heilige Gees. Maar wait a minute, hier in Handelinge 4 gebeur het nou weer. En dis wat die woord vir ons sê, word voortdurend gevul met die Heilige Gees, so dat ek en jy vrymoedigheid kan hê, dapperheid kan hê, waarmee ons met dapperheid en vrymoedigheid die woord van God kan verkondig. Hulle allemaal was vervul met die Heilige Gees en het vrymoedigheid opgetree. Wat is die rol van die Heilige Gees? Ek het so paar neergeskryf. Ons is nog nie by Pinkster nie, maar ek het net gevoel ons moet dit inbring. Die Heilige Gees is ons berader. Die Heilige Gees is ons advokaat. Die Heilige Gees is die een wat ons oortuig van geregtigheid. Die Heilige Gees is die een wat ons oortuig van sonde. Maar ultimately is hy die een wat ons aandoen met Dunamis, krag, ontploffende krag.
Jy sien, wanneer ek en jy gevul word, dis soos wat Jesus opgestaan het met die paasfeest en hy het gesê, strome van lewende waters sal uit julle binneste vloei. Waarna het hy verwys? Hy het verwys na die Heilige Gees wat ons sou vul, wat ons sou vol maak en dan sou daai strome van lewende waters uit ons binneste uitvloei. Ons sal met waagmoed, met dapperheid die woord van God verkondig. Nou kom ons maak het bietjie prakties. Hoe werk die Heilige Gees in jou alledaagse lewe? Jy is dalk daar by die werk, en jy werk miskien dalk in 'n oop spasie, daar's booths, daar's lessenare, jy kan daai ou daar sien, jy kan daai ou daar sien, of dalk werk jy, is dalk meer op in die managers, of in die range, as ek het so kan stel, bestuursrange, dan sê, dankie my vrou, so jy is 'n bestuurder, jy het jou eie kantoor, maar jy sien jou werk is deur die venster, en jy hou hulle dop, en sovoorts, maar jy gaan toch skouers skuur met mense by die werk, is ek reg? Amen, amal. Ok, so ons sien mense. Nou kom die Heilige Gees en hy sê vir jou, Sunny, dat is iets waarvoor jy moet vir haar bid. Vra, of jy saam met haar kan bid. Nou sê jy, nie Heilige Gees, ek kan nie. Vra iemand anderste, wat? Ek kan nie vir Sunny gaan bid nie, dit is bietjie moeilik. Ek is introvert. Maar hier kom die Heilige Gees in die Engelse woord, hy prompt jou. Hy druk het op jou hart. Bid vir Sunny, of Pietie, Koos, whatever, wie ook al daar by jou werk is. Hy druk dit op jou hart, of selfs daar op die bouwsite. Sê die Heere vir jou, sê die Heilige Gees vir jou, is nou tyd om vir hierdie ou te bid. Of jy sit in 'n meeting, jy is besig met 'n bestuursmeeting, en in die meeting neem hulle besluit, maar jy weet vir jou heilige siel, en die Heilige Gees kom, en hy prompt jou, hy druk het in jou hart, dat die besluit wat hulle neem nou, is nie in integriteit geneem nie. Nou sê die Heilige Gees vir jou, jy moet iets sê daaromtrent. Nee, Heilige Gees, ek wil nie nou iets sê nie, ek gaan die enigste ou hier wees in hierdie meeting wat nou iets gaan sê. Maar die Heilige Gees prompt jou, hy druk jou om te sê, luister ouwens, en jy kan het natuurlijk op een mooie manier sê, mens hoef nie ongeskikt te wees en op te staan, hey, man, jylle praat sommer klomp noons, en soms met ander besluit neem nie. Nee, staan op, sê ouwens, luister, ons kan bietjie beter doen. Kan ons nie een betere besluit neem nie. Ek voel, hierdie besluit is dalk nie in integriteit geneem nie. Maar jy sê, dit gaan jou ongewild maak, dit gaan vrymoedigheid vat, dit gaan dapperheid vat, of jy staan in 'n groep mense, en die mense is besig om iemand te bespreek, wat nie in die groep is nie, en jy staan daar, en die Heilige Gees sê vir jou, luister, sê iets, wat moet ek sê, Heilige Gees, sê vir die groep, die man is nie hier nie, die vrou is nie hier nie, hou op, skinner, kom ons wacht tot hierdie ou in die groep is, maar jy sê, dit gaan waagmoed vat, dit gaan dapperheid vat, om te sê, ek wil doen, wat die Heilige Gees vir my sê om te doen, as jy op school is, en kom ons sê, ek gaan in die Pietie Koosie, of Jannie gebruik, ek maar sê Bianca, ek hoop nie is iemand wat Bianca is volgend nie, maar ons sê, is jy Bianca? Oe, het jy so vrou Bianca? Ok, maar sy is nie meer op school nie, so dit is right. Maar jy is op school, en Bianca sit voor jou, en jy sien Bianca huil, en die Heilige Gees sê vir jou, luister, as het pauze is, moet jy na Bianca toe stap, en jy moet vir haar gaan bid. Asseblief, Heilige Gees, vra iemand anders. Of, kom ek vat het nog, verder is, en asseblief, ek wil nie op jou tone trap nie, as jy dame is vanoggend, asseblief het nie ervaar, as ek trap op jou tone nie, maar die trend is, vandagse dag, hoe kaler, hoe beter. So as jou armbeer kan uitsteek, dan is het beter. So die vrouens van vandag, die dames, jong dames, dames wat op skool is, trek kaler aan, want dis die trend. Dis die mode. En nou kom jy as kind van God en die Heilige Gees sê vir jou, moenie so aantrek nie. En jy trek anders te aan, dan sê hulle typies wat hulle sal sê, is jy so koek. Kloosterkoek, hulle vat het nog verder. Daai girl het haar ouma se rok aan.
Maar daar's baie mooi rokke en mooi pakkies wat jy kan aantrek, wat jou elegant kan laat lyk, sonder om kaal te wees. Ons staan teen die trend op, of jong manne, hier's die trend. As ek 'n girl kan kry en ek is saam met haar, hulle daar's vir so sulke prosedures waardeur jy gaan. Hulle is eers saam. Help my gou julle jong mense. Hulle vibe eers, sorry. Okay, hulle vibe eers, dan is hulle saam en dan gaan hulle uit. En dan is er nog een stapje verder vir ons jong mense. Jy sal verbaas wees as jy op jou rug val om te hoor hoeveel van hulle seksueel aktief. Want dis die volgende stap om te sê, weet jy wat, ek is nou so lief vir hierdie girl. En om my liefde te bewys, moet ons intiem verkeer. En daar's bittermin jong mense wat deesdae wag om te trou. Dis die trend. Maar jy as kind van God kan 'n ander trend daar plaas, want die Heilige Gees kom en prompt jou, hy druk jou om anders te wees, uit te staan. En breek saam met my. So wat doen jy as dit kom by die praktiese deel waar jy alledaags tussen ander mense is, ons wat vanoggend hier sit, julle wat die satelliete ingeskakel, die wat van die huis af ingeskakel is. Wat doen ons? Nou terug by die apostels, by Petrus en Johannes. Hulle het aangehou om die evangelie te verkondig. En jy kan maar gaan lees daar, terwyl hulle aanhou, het hulle net meer en meer wonderwerke sien plaasvind. En die godsdienstige leiers het net kwaader en kwaader en kwaader geword. En in die Handelinge 5 vers 18, Handelinge 5 vers 18, en hulle het die hande aan die apostels geslaan en hulle nie openbaar in die gevangenis gesit. Nou dis die tweede keer in dieselfde week. Hulle het in die vroeër die week is hulle gevange geneem. Hulle was voor die Sanhedrin. Hulle het met vrymoedigheid en met dapperheid gesê, ons kan nie stil bly nie. Ons sal nie ophou om die woord van God te verkondig nie. Nou die tweede keer kom hulle en hulle is nog weer besig om die evangelie te verkondig. Hulle is weer besig om te praat oor Jesus en hulle slaan nou die hande aan die apostels in die openbaar en hulle het die gevange geneem. Maar hoor wat gebeur in vers 19. Maar 'n engel van die Here het in die nacht die deure van die gevangenis oopgemaak en hulle uitgelei en gesê, vers 20, gaan heen, staan en vertel in die tempel aan die volk al die woorde van hierdie lewe. Nou, ek wil drie eienskappe vinnig uitlig, net uit hierdie twee verse. Handelinge 5 vers 18 tot 20, drie eienskappe. Drie eienskappe van dapperheid, van waagmoed, van vrymoedigheid. Die eerste een is vrymoedigheid bring opposisie. Opposisie. Okay, ek het dit reg gesê. Tweedens, vrymoedigheid stel God se wonderwerke vry. En derdens, vrymoedigheid vereis geloof. Nou die eerste eienskap, vrymoedigheid bring opposisie. Vers 18. Hulle arresteer die apostels in die openbaar en sit hulle in die gevangenis. Soos ek gesê het, vir die tweede keer dieselfde week word hulle in die gevangenis gegooi. Ek weet nie of jy al die gesegde gehoor het nie, maar as ons besig is om die regte dinge te doen vir die Here, wat doen die vyand? Hy val ons aan. Hy is nie tevrede met ons lewens nie. En dan baie keer hoor ons die ding van dat as die duivel op jou maaikie lê en slaap by jou huis, moet jy bekommerd raak. Want jy is dalk nie besig om 'n verskil te maak nie. Nou terwyl ek hierdie boodskap voorberei, weer eens, ek sê die boodskap kom eers na my toe, praat met my, is besig om daarmee te worstel en ek werk daardeur om te sê, Here, gee my vrymoedigheid, gee my dapperheid, Here, vul my met u gees, sodat ek ook 'n verskil kan maak. En raai wat, gisterand, ek is besig om hierdie boodskap voor te berei en ek wil vars wees vir oggend. Ek klim vroeg in die bed, is 9:30 al in die bed, ons raak aan die slaap. 11:30 kom Regem ingestompel in die kamer, hy het baie pyn. Man, voor hy gaan slaap, voor ons gaan slaap, laat ek net so 'n bietjie rewind. Staan ons by mekaar, ek bid, ek sê, Here, Saterdag aande kom ons dorp en hy word lewendig, ek weet nie hoekom nie.
Deur die week is daar niks wat pla nie, maar Saterdag aande, wat ek moet uitrus en ek moet uitgerus wees vir 'n Sondag, dan kom die vyand op skeie maniere en die dorp raak lewendig. Maar regen kom ingestompel, dit is omtrent ingestrompel, nie stompel, nie strompel. Hoe laat jy, 11:30 seker? 10:30. Die man is in pyn. Ek gaan nie uitbrei oor wat sy pyn het, nie maar hy het pyn. En ons kan niks vir hom doen nie, ons nie dokters nie. Ons het gebid, maar die pyn wou nie weg nie. Jy sien nou, hier my agterkop maal dit, want ek het ons nou gevra, ons het 8:30, het ons saam gebid, en ek het die hande gevat, en sê, Here, vanavond, laat het net rustig wees, en laat ons lekker slaap, en bring een diepe slaap oor ons, want ons was vrijdag op die sportsgronde, op die paviljoen, my rug is nou nog seer van al die gesitterij daar, ek was saterdag omtrent die heel dag by die sport, en ons is moeg, ons, die son het ons geketaza, en ons sport gekyk, en die kinders ondersteun, gee ons net een goeie nagrus, laat ons lekker slaap, nou kom regen mee in en hy pyn. Nou bid ek vol. En Here maak my gezond nie. Hy het nog steeds pyn. Uiteindelik van die saak is, ek sê vir Marijke, jy moet maar ry, laat ek by Tila bly, vat vir regem ongevalle toe. Is ongevalle toe, het om 'n drip opgesit, en hulle is eers 1:00 weer terug by die huis, 1:30. Dit is wanneer ek gaan slaap het. Ek was wakker tot dan. Wat wil ek vir jou sê? Die vyand wou nie gehad het, ek met hierdie woord bring nie. Wat hy weet, as ons begin in dapperheid, vrymoedigheid, opstaan, en ons word gevul met die Heilige Gees, en ons begin 'n verskil te maak in ons dorp, en daar by die satelliete, en die verskillende satelliete, begin ons 'n verskil te maak, is hy in die moeilikheid. Ek het al gesinne gehad wat hier gekom het, en dan kom sit hulle hier so, en dan het hulle besluit geneem, en sê, ons wil die Here dien, ons wil weer van vooraf begin, ons wil uit en uit ons lewens gee vir die Here, ons wil uit en uit een verskil maak in ons omgewing, by ons werk, en dan weet jy wat gebeur? Alle hel breek los oor daai gesin. Wie dit al ervaar? Baie dankie. Alle hel breek los. Sê, Here, ons het commit, wat nou? Here, ons wil ons lewens reg kry, maar nou, ons kinders wat nooit beklei het, en nou, skielik beklei hulle met mekaar. Of my kar breek, of die breek, of dat breek, of hulle breek in en hulle steel, en hulle doen die en daai en dit, maar weet jy wat? Dis omdat jy gesê het, Here, 'n gevaarlike gebed wat jy gebid het, is maak my dapper, gee my vrymoedigheid om die woord te verkondig. En wat gaan gebeur? As jy daai dapper gebed doen, as jy daai gebed doen om te sê, Here, gee my die vrymoedigheid om die woord te verkondig. Julle wat op die skool is, hulle gaan julle kogel. Hulle gaan vir julle sê, ja, julle kom Bible bashers, julle loop in die Bybel hier ont bashers. Bashers, okay. So hulle is Bible bashers. En dan sê hulle, ja, julle loop die Bybel onder die arm, en julle verkondig om elke hoek en draai die woord, en dan kyk hulle nou jou dop met hout oog, of nie hout oog nie, maar baie valk oog, een valk oog. Hout oog kan nie dop hou nie. Hulle hou jou dop met een valk oog. As jy jou voet verkeerd sit, is jy in die moeilikheid. Ja, jy sê mos, jy is een kind van die Here, kyk wat het jy gemaak. Hallo, nou, ek wil 'n stelling maak. As jy nog nie gereed is om deur mense weird hanteer te word nie, of vervolging te ervaar in die moderne sens nie, moenie die Here vra om jou te gebruik nie. Hoor jy? As jy nie vervolging wil ervaar nie, as jy nie wil hê mense met jou weird aankyk nie, as jy nie na die parties toe genooi word in die skool nie, want jy is nie daai type ou of daai type vrou nie, moenie vir die Here sê, Here, ek is bereid om in dapperheid, in waagmoed, met vrymoedigheid die woord te verkondig, want jy gaan teestand kry, jy gaan
deur die vyand getarget word. Maar hier is die wonderlike ding, dat te midde van die omstandighede, is jy meer as 'n oorwinnaar deur Christus, wat jou die krag gee. Die krag, dunamis, Heilige Gees krag, wat hy vir jou gee, wat jy kan staan. Tweedens, vrymoedigheid stel dikwels God se wonderwerke vry. As jy gaan bid vir vrymoedigheid, as jy gaan bid vir dapperheid, as jy gaan bid om te sê, Here, gebruik my in die omgewing, gebruik my in die skool, gebruik my in die werksplek, dan wil ek vir jou sê, gaan wonderwerke jou begin volg. Kyk wat gebeur, ek het dit al gelees, maar kom ons lees dit net willen weer van die feit om te sien, wat is die wonderwerk. Vers 19, handelinge 5 vers 19 sê, maar een engel van die Here het in die nacht die deure van die gevangenis oopgemaak en hulle uitgelei en gesê, wie is hierdie skrywer? Dat hy net sê, maar een engel van die Here het gekom en die deur oopgemaak en vir hulle gesê. As een engel in my verskyn, in my kamer, vat ek my foon en sê, kom, engel Gabriel, laat ons een foto neem, hashtag, en ek neem my foto en sit dit op Instagram, hashtag engel, my besoek in my kamer. Wow! Ek sê net sê, engel van die Here het gekom en die deur oopgemaak en vir hulle gesê. Wat sê jy doen? Ek sal uitfreak. Hè? Maar het was so half of het vir hulle algemeen was. En hy gaan staan en hy sê vir hulle en vertel vir hulle, gaan na die tempel toe en gaan vertel die volk die woorde van hierdie lewe. En hoor wat doen hulle in vers 21? En hulle het geluister en vroeg in die morgen in die tempel gegaan en begin leer. Een engel van die Here verskyn aan hulle, maak die deur oop, een groot wonderwerk vind plaas. Nou, kom ons bring het terug na dagelikse lewe. Jy vra die Here om jou vrymoedigheid te gee. Jy vra die Here om jou dapperheid te gee. Nou kom ek terug na die story van, jy het vir Sunny of vir Pietie of Koosie, wat ook al by die werk in die Heilige Gees prompt het, druk het op jou hart, om vir die persoon te gaan bid. En jy gaan in gehoorsaamheid, na die persoon toe, en jy begin vir die persoon te bid. Want jy het ons nou die Here gevra, jy soek die dapperheid. Maar terwyl jy vir die persoon bid, kom jy achter, maar wat gaan nou aan? Ek bid soos ek nog nooit van tevore gebid het, is asof iemand of iets woorde in my mond plaas, want het is dit ek wat nou bid, ek kan nie geloof, dit is ek wat bid nie. Maar jy sien, dit is daar waar die wonderwerk plaasvind. Want jy sien, jy het gekom om te sê, Here, gee my die dapperheid, gee my die vrymoedigheid, en die Heilige Gees kom en hy vul jou, en strome van lewende waters begin uit jou binneste uit te vloei, en jy bid, en jy kom achter, maar wat? Ek het nog nooit so gebid nie. Dis juist wat die Heilige Gees doen. Of, die ander ding is, jy was by die DBS woensdag aan, jy het die skrifgedeelte saam gelees, jy het die story oorvertel, en jy sê daai aan vir jouself, ek wil die story graag onthou, ek wil graag onthou waar dit gestaan het. So help my Here, dat ek morgen met iemand dit kan share, met iemand kan gaan vertel die story wat ek gelees het. Nou kom jy die volgende dag, jy bid vir daai vrymoedigheid, jy bid vir daai dapperheid, jy gaan na die persoon toe, en ewerskielik drop het net in jou gedagte. Romeine 12 vers 2, moet nie gelijkvormig word aan hierdie wereld nie, maar word verander in julle gemoed. Vers 1 sê, stel jou lichaam as een lewendige en heilige offer aan die Here. Wat? Waar kom dit vandaan? Sien jy wat doen die Heilige Gees? Maar dan moet ek op een plek wees wat ek sê, Here, gebruik my. Here, ek wil in vrymoedigheid, in dapperheid gaan, dan sal jy sien dat wonderwerke in jou lewe begin plaas. Derdens en laastens, vrymoedigheid vereis geloof. Maak geloof los in jou lewe. Handeling 25, gaan heen, staan en vertel in die tempel aan die volk al die woorde van hierdie lewe. En hulle het geluister, of anders gestel, hulle het geglo in dit wat die engel vir hulle gesê het, en hulle het gegaan die volgende dag, en by die tempel gaan verkondig. Nou, hoekom is dit so, wow? Hoekom? Waar hulle is 'n tweede keer in die tronk ingegooi, vir die feit dat hulle die evangelie verkondig, en hier kom die engel,
en hy sê, luister pere, ek wil nie vir julle sê, julle was al twee keer in die tronk, en hierdie ouders het nou gedreig, hulle gaan julle met die kats bykom, en hulle gaan julle dalk doodmaak, maar weet jy wat, gaan môre na die tempel in die openbaar, en verkondig weer die lewe. Ok engel, ons doen het. Nie engel soos my engel daar sit nie. Die engel van Here. Hulle het hierdie agtergrond, dat as hulle het weer gaan doen, het hulle moeilikheid. Maar hulle is so dapper, hulle is so vol van vrymoedigheid, wat hulle was saam in 'n plek, waar hulle gebid het eendragtig, en die plek is gevul, hulle is gevul met die Heilige Gees, hulle is uit, en weet jy wat? Hulle gaan met dapperheid, en verkondig die evangelie die volgende dag. Ek wil vertel julle gou 'n storie wat my gebeur het. En nou sê jy vir my, jy is 'n pastoor, so dit kom vir jou natuurlik, dit kom vir jou maklik om met iemand te praat. Wat sy buzzer? Jy is verkeerd. Ek is 'n introvert. Kom nie vir my maklik om met 'n vreemde ou te praat nie. Ons is December in Mosselbaai, en ek regem. Ons is gym buddies, en ons sluit daar by die gym aan vir die vakantie. Ons gaan gym, en ek was so die derde of vierde dag is ons by die gym. En terwijl ek gym, ek is nou bezig met my goed, ek praat nie met die ouens in die gym nie. Daar is een paar spiertiere wat daar is, wat jy is bang om met hulle te gesels, hulle gaan jou daar ook iets aandoen. Maar die feit van saak is, ons is bezig om te gym. En daar is een jong bruin man, wat bezig is om bene te doen. En ek, toe ek om sien, toe sê die Heilige Gees vir my, jy moet daai ou woord gaan gee. Dan sê ek, Heilige Gees, eerstens is ek met vakantie. Tweedens, as jy nog laas gecheck het, ek is 'n introvert. En derdens, wat moet ek vir die oukie gaan sê? Jongman, so jongman. Sê vir hom, hy is 'n rappie speler. Daar is groot spanne wat besig is om na hom te kyk. Provinsiële spanne, wat besig is om na hom te kyk. En sê vir hom, as hy span kry, wat hy wel gaan kry, moet hy onthou om God te bly verheerlik en sy getuienis uit te dra. En sê ek, Here, gee my 'n teken. As hy nader kom, dan sal ek met hom praat. Ek het my moed by mekaar geskrap, ek stap na die jongman toe. Ek sê van sorry, ek ken jou nie, weet jy wat is jou naam nie? Ek wil eerstens hoor, speel jy rappie? Ja. Wonderful. Ek sê, maar as provinsiële spanne, groot name wat besig is om na jou te kyk. Ek sê ja, maar nou begin sy oor al hoe groter rek, want ek ken hom nie. Ek sê, en jy gaan 10 teen 1 span kry, maar ek is vandag hier om vir jou te sê, dat die Here sê, as jy span kry, moet jy getuienis wees vir hom in daardie span. Kan jy sê, hoeveel keer het hy teruggekom na my om te sê dankie nie? Want dit is obviously iets waarmee die Here besig was met hom. Het is moeilik vir my, het is nie maklik nie. In terme van wat die Sanhedrin vir jou iets gesê het, toe ek op skool was, was ek nie 'n great presteerder nie. Ek was 'n idioot. Ek was stupid. Maar die Here roep my, en die Here roep elkeen van julle wat vandag hier sit. Elkeen wat ingeskakel is. Om te bid vir vrymoedigheid, om te bid vir dapperheid, om te sê, Here, ek wil in geloof doen wat U vir my sê om te doen. Ek wil vandag vir jou sê, dat as jy nie gebruik wil word nie, bly in jou gemaakstoel. Bly sit.
bly sê, Here asseblief, ek is gemaklik, ek is introvert, ek gaan werk toe, ek gaan huis toe. That's it. Maar as jy vanoggend sê, Here, ek soek die dapperheid, ek soek die vrymoedigheid, wat hierdie disippels, wat bestempel was as ongeleerde, idiote, stupid. Of ek nou 'n plammer is, of ek nou 'n gewone, wat ook al mag wees, wat ook al jou beroep is, wat ook al jy geswat het, of jy nou geswat het of nie geswat nie. Die Here roep jou by jou naam. En hy sê vir jou, as jy dapper is, gaan jy oppositie kry. As jy dapper is, gaan daar wonderwerke begin plaasvind. As jy dapper is, vereis dit geloof. So hier is die challenge. Ek gaan nie vra dat jy staan. Jy moet dit self in jou hart besluit. Ek gaan vir ons bid. Maar as jy vanoggend besluit, ek gaan dapper wees. Ek wil met vrymoedigheid vat en begin bid. En die Here vra, Here, gee my vrymoedigheid. Ek wil hierdie gevaarlike gebed bid. Gaan die Here jou 10 teen 1 challenge hierdie week om in geloof iets te doen. Is jy reg daarvoor? Is jy reg daarvoor wat ingeskakel is? Die Here gaan jou vra om iets in geloof te doen. Here, ek dankie dat ons vanoggend kan sien die voorbeeld van Petrus en Johannes. Volgens die Sanhedrin, ongeleerde, ongeletterde manne. Manne wat nie deur die skool gekom het of deur die teologiese skool gekom het, universiteit toe was nie, maar hulle was die disippels. Hulle het die stem gehoor, hulle het die gevolg. En die dag toe jy opstaan, het jy hulle bekragtig met die Heilige Gees. En van die Heilige Gees gegee, vervul met die Heilige Gees, het hulle uitgegaan met vrymoedigheid, met dapperheid in die strate in. Het hulle met dapperheid gegaan om die evangelie te verkondig, die goeie nuus te vertel dat Jesus red. En volgens het jy gehoor voor my Here, vanoggend is daar mense wat ingeskakel is. En my gebed is dat ons vanoggend dit sal aangryp, te sê soos wat hierdie disippels eendragtig saam was en saam gebid het, sê die plek was gevul met die Heilige Gees en hulle het in vrymoedigheid begin om die woord van God te verkondig. Here, ons gaan 'n challenge hê, dalk hierdie week om iets te doen. Jy gaan vir ons dalk iemand op ons pad stuur as ons vanoggend in ons harte besluit, ek wil hierdie vrymoedigheid vat, ek wil in dapperheid opstaan, ek wil gebruik word deur die Here, ek wil in sy arbeider wees in die veld, in die oes, wil ek gaan inhaal, gaan u verwag, gaan u dit van ons vereis om in geloof iets te doen. Het sy om vir 'n sieke te bid, het sy om met iemand te praat, het sy om na 'n persoon toe te stap, te sê die Here is lief vir jou, het sy om in 'n gesprek, die gesprek stil te maak, het sy om in die werksplek iets te doen wat hy van ons verwag, maar het gaan kom en ons moet in geloof staan en dit doen. So ek bid vir elkeen, wat ingeskakel is, Here, dat ons in geloof, in vrymoedigheid, sal begin opstaan, al ervaar ons oppositie, al ervaar ons dat ons in geloof iets moet vat, gaan ons sien in hierdie vrymoedigheid, hoe u wonderwerke begin doen, en ons dankie daarvoor, in Jesus naam, Amen. Amen, dank.